Ek dink ek hoef nie eens verder te praat oor golf nie, want julle almal weet ek vrek oor golf. Maar daar is een ding in die Hoëveld wat ek dink almal sal saamstem wat partykeer 'n bietjie van 'n challenge is, en dis die freaking weer. Jy weet, jy wil gaan speel en alles, en ek dink die laaste ding wat jy wil doen omdat dit op die Hoëveld is, is dat jy raak geslaan word deur weerlig. En dit het al actually gebeur, hoor. So hoe awesome is dit dat ons hierso by Nova Tea is saam met Rudy en Zally hier in Trichardt. En glo vir my, dit lyk heavy fun. Ek dink ek kan nie wag om te hoor wat doen hulle hierso nie. So kom check uit. Ek gaan nou die mic vir Helena gee, want ek gaan gou 'n paar balle slaan. Goeiedag in en om Hoëveld. Man, dit is nou baie lekker om hierso nou in Trichardt te wees by Nova Tea, en saam met ons is Rudy en Zally. Rudy, Zally, baie baie welkom by In en om Hoëveld. Dankie dat julle kom innooi het by ons, man. Laat ons julle 'n bietjie wys wat ons doen hierso. En ja, dat ons dit exciting maak vir almal wat hulle wil kom in. So Rudy, vertel my gou-gou, dis so 'n amazing konsep wat julle hierso het. Waar kom die idee vandaan? Hoe lank is julle nou al hierso en ja, waar kom die liefde van golf daan vir jou? Okay, ja, man, weet jy, ons het maar 'n bietjie rondgekyk en ons het gesien dat die enige sport indoor actually is besig om te groei. Dit maak nou nie saak wat nie, so dit is nou cricket, ons het die padel en dan is nou die golf. So ja, ek dink die basic rondom dit is maar speel wanneer jy wil. Dit maak nie Veral nou saak met die hoe weer hier in die ja, Hoëveld. maak nie saak waar die weer is nie. So as dit te warm is, dan het ons aircons, as dit te koud is, dan maak ons dit vir op die regte temperatuur. So ja, die liefde van golf is maar 'n ander saak. Dit is 'n ding waarmee jy groot word as 'n kind. Enige laaitjie wil tog 'n stok vat en hy wil hom slaan. En so ja, ek het ook maar met van my skoolpelle groot geword en so die ding nou maar net gegroei. Ek is nog steeds nie great in dit nie, maar dit is 'n passie en ek geniet dit. Dit is vir my nie ek sal sê dis nie 'n mors van tyd nie, dit is actually 'n goeie tydsverdryf. As jy ou kyk na besigheidsverhoudings en so aan wat hy ontwikkel op 'n golfbaan en so aan. So ja, dit is maar waaroor dit gaan vir ons. Okay, Zally, sê gou vir my van jou kant af, Nova Tea, wat doen jy hierso en waar het jy liefde vir golf en hoe lyk die toekoms vir jou met golf? Ja, die golfgogga het al gebyt. Ek is nog nie 100% goed in golf nie. Ek leer ook mos maar. My drywer kan ek nog nie regtig lekker slaan nie. Ek het nooit regtig golf gedoen toe ek jonger was nie. Ek het maar by my familie, my skoonfamilie geleer. Hulle is nogal baie in die golf in. En dit is 'n lekker familietyd wat 'n mens spandeer. So ek geniet dit nogal, nog baie om te leer, maar 'n mens kom daar waar 'n mens wil wees. Nova Tea is 'n hele ander konsep wat ons probeer begin het. Dit is die skole stel nogal baie belang. Dit is 'n familieding. 'n Interessante ding om te begin. Nooit gedink 'n mens gaan regtig golf binne kan speel nie. So of dit warm is of dit nou koud is, dit is die beste plek om net bietjie jou familie tot pelle kan jy hiernatoe bring. So dit is nogal 'n lekker verandering, as 'n mens so kan sê. Okay, een van die belangrike goeders obviously met golf, en dit ek dink dit is hoekom daar driving ranges is mos nou dat jy nou kan kyk, okay, jy draw, jy fade, jy short hom, jy slaan hom dik, al daai tipe van goeders, en ek dink met hierdie kan 'n ou dit soveel makliker uitwys. So vertel gou 'n bietjie daarvan. Ja, so dit is nogal 'n nice ding van hierdie setup wat ons het, is die feit dat hy jou op 'n driving range sit en hy gee vir jou soveel statistiek op jou stok met jou impak en so aan. Hy wys vir jou jou angle wat jou stok lê. Hy wys vir jou jou loft waar jy slaan. Hy gee vir jou balspoed, hy gee vir jou akkurate afstand en dan is dit is maar die driving range funksie. Die ander gedeelte wat hy doen, is hy practice greens waar jy op sekere afstande jou stok nou slaan. So dit lyk soos 'n game, maar hy gee vir jou tog 'n afstand wat vir jou sê, luister hierso, dit is 65 meter. So jy gaan daai 65 meter nou met jou sandwich try slaan en jy gaan nou oefen tot jy hom raak slaan. So dit is goeders wat ou help daarso. Hy het baie kleiner games wat nou vir die kinders baie interesseer. So dis 'n gebouetjie wat jy opsit. Maar wat eintlik dan inteendeel jou actually leer sonder dat jy dit actually Dis die ding. Dit lyk soos 'n game, maar hy gee vir jou eintlik soveel inligting en hy leer jou so baie. So dit is van kindertjies klein tot en met groot. Ek meen, daar's jy chip op 15 tot 20 meter en dan kan jy nou opgaan na jou advanced level toe wat jy nou eventually 7 yster 170 meter gaan jy nou 'n gebou moet stuk inslaan. En dan raak dit bietjie meer advanced. Daar's so soos Een byvoorbeeld wat botjies het soos skippies, maar die skippies beweeg en hy sit jou op 'n timer. So Ja, yes, jy moet hulle jy moet loslaat. Ja, jy moet in daai tyd moet jy nou hierdie punte opmaak. So dit sit ou 'n bietjie op die spot, dit help ou om my nervousness uit te kry as jy op die bol moet gaan staan. Wat so belangrik is, Dis ek meen ons baie. almal sit met dit op. Ja, ons almal vat 'n breakfast bol iewers. So hierdie help jou so 'n bietjie om jou uit dit uit te kry. Ja, ja. En dan na die groter aspek van die game toe, op hierdie simulators het ons tans 42 000 bane wat reg oor die wêreld is. So jy kom in, gewoonlik sê ons vir ons maak 'n boeking. Op die boeking dan vra ons gewoonlik watse baan wil jy speel. En as jy right of left handed, laat jou setup reg is as jy hier aankom. So dan download ons daai baan wat jy wil speel. Ons sit almal se credentials en goeders daarin en as jy hierso kom, dan is jy ready to go. En ek dink vir oefening is dit obviously crucial, want ek meen as ek nou gaan speel Walker Park en daar's nou 'n kompetisie. Ek meen net om gou-gou vinnig hier in te kom, sê jy kry nie tyd want dit reën en also, want obviously reën dit in Hoëveld. Maar dan kan jy hiernatoe kom en jy kan jou game reg kry vir daai dag. Ek meen dis fenomenaal. Jy kan verseker. 'n Ander challenge wat ons graag aan die mense ook wil sit, is kyk, soos op hierdie middelste skerm van my het ek live golf. So wat se baan ook al daar gespeel word. Ek weet binnekort is die, al is nou nie meer die Stingers nie, is nou die Rhinos wat dan kom hulle by Steyn City speel. So ek meen, kom maak Steyn City oop hierso. En kyk of jy hierdie ouens se gatte kan skop hier die winkel uit. Ja, dis 'n baie goeie idee. Jy het nou iets genoem en ons sien dit oral. Baie van die ouens in die dorp, maar selfs ander dorpe ook, moet altyd ver travel stad toe om hierdie klas van goeders te doen. En ek dink dit is van kardinale belang dat die ouens weet, hey, ek kan dit hier doen. En soos wat jy nou gesê het, car was, paddle, ek meen jy is gou-gou besig hier, kom hier in, daar doen jy dit. Vir die kinders is dit ook 'n goeie ding, want die kinders, daar's deesdae 'n groot aanvraag vir die kinders om golf te speel wat ons nie regtig gedink het dit is nie, omdat golf een van die moeilikste sport is wat jy eintlik daar buite kry. En dit is 'n lekker familietyd en nou met die skoolvakansies wat so baie is en Paasnaweek en al daai goeders, dis 'n lekker familietyd wat jy nogal oefening ook inkry, want jy oefen jou skouers en goeders. So dit is daai wat jy by die huis sit en niks doen, kan jy liewerste hiernatoe kom en jy kry jou oefeninge ook in. Net van ons kant af verskriklik baie dankie dat ons hier by julle kon kuier het en ek dink ons gaan nog eintlik 'n lekker lang pad saam met mekaar stap, want dit is so innovative, dit is verskriklik lekker. So is daar enigiets laaste wat julle graag vir die kykers daar buitekant wil sê? Ons wil net dankie sê vir almal wat nog ons kom support gee het in hierdie 2 maande wat ons oop was. Ons het twee goeie maande gehad. Ons het twee besige maande gehad. Dankie vir die ouens wat weer en weer kom. Ek sien dis ouens wat baie tyd spandeer. En ja, maak dit 'n ding. Bring julle vriende, kom bou 'n vriendskap, bring die familie, kom spandeer tyd en dan maak 'n boeking met ons. Maak 'n boeking, daar's 'n nommer, ons sal dit vir julle gee. En dan as julle die boeking maak, dan sal ons vir julle tafel bespreek, dan weet julle as julle hierso kom, dan wag julle nie. Dan kan julle net inkom en julle kan speel. Ja, so ons sien uit om julle te sien. So bring julle familie, bring julle kinders en kom geniet net 'n dag hier by Nou Wat Hier. Okay, so apparently Helena wil graag op ons ou dag, wil sy hê sy en ek moet nou daai couple wees wat nou met die golfkarretjie ry en saam golf speel. Maar obviously is daar nou 'n bietjie oefening wat gedoen moet word. So Rudy en Zally het nou gesê ons gaan nou vir Helena vat en ons gaan haar nou hierso op een van die golfbane sit en aangesien sy regtig hou van die Kaap, sal ons kyk of ons 'n Kaapse kos vir jou kan kry en net gou-gou 'n paar balle slaan en net gou-gou 'n bietjie op die golf improve vir dit wat voorkom. Is jy game vir dit? O, altyd. Daar gaan jy. Maar kom hier na toe, hulle nommers gaan op die onderkant nou wees en maar kom check gou-gou hoe slaan Helena balle.